beweeg vorentoe. En dan as jy kom by die punt, waar jy geld verstaan en dit onder die knie het, en jou besigheid is, en jy generate income is financially independent, focus dan op die change wat jy wil sien. En maak verandering in ons land en in ons community. Add value vir jouself en die mense rondom jou. Die potensiële energie wat ek sien in hierdie saal is unmeasurable. En fysika leer ons van potensiële energie. Dis energie wat gestoor is en as jy dit vrylaat, dan is dit crazy baie. Nou, elkeen van julle vanoggend hier is daar energie gestoor. Die volgende wêreldse beste kriketspeler, die volgende CEO, die volgende persoon wat al die penguins in Afrika gaan hê.